Here, good morning, ladies and gentlemen. Sawubona. Dit is 'n baie mooie oggend hierso oor die Vrystaat. Soos julle kan sien, daar in die ooste is die sonnetjie net besig om sy kop uit te steek. Links bo kan die son sal julle daar 'n ding sien wat lyk soos 'n meteoriet. Dis inderdaad 'n groot vliegtuig wat daar 'n bietjie 'n wake agter hom los. Dis 'n regtig baie mooi oggend. Ons het 'n stywe windjie van agteraf. Soos dinge nou lyk, mag ons dalk oor Welkom skiet reguit vir Bethlehem en ons kan dalk Bethlehem binne 2 ure maak. Oom Polla aan die ander kant is op pad Kuruman toe. Ons moes hom ongelukkig los omdat ons nie so baie tyd het nie. Hy is besig om die wind van voor af te beklei met 'n 20 knope grondspoed. En ek dink hy is baie naby om 'n besluit te maak om dalk om te draai en nog 'n dag of wat van die gasvryheid van die mense daar by Eagle Flight Academy gebruik te maak. Ons praat weer later, bak oor uit. Mooi man. En ek wil net hê jy moet sê, wat dink jy van ons besluit? Man, dis met 'n tikkie heimwee wat ek omdraai in die ander rigting. Ek wou baie graag die visrivier uit die lug uit gesien het. Maar aangesien ons van die werkersklas is en moet terug gaan werk toe binne 'n week, dink ek die 11 dae vlieg het gewen bokant die destination bereik ten alle koste. So dis my gevoel, soet met 'n bietjie suur. Ja, myne ook. Maar ja, gaan 'n interessante dag hê.